Daar zei hy, baie welkom by ons groot leidensweek. Vanavond is ek 'n baie spesiale aand waar ons saam die nagmaal gaan vier. En vir myself is dit so 'n bietjie emosioneel op verskillende vlakke. Maar ek sou graag wou gehad het dat ons met mekaar saam moes wees, mekaar in die oë kon kyk. Maar gelukkig kan julle my nou so 'n bietjie in die oë kyk en ek kan my verbeelding gebruik en ek kan sien wie het ingeskakel ook alreeds. En ek gaan in jou oë kyk vanavond op 'n baie anderste manier. Maar ongeag mag jy vanaand beleef hoe God teenwoordig is by jou en jou huismense, jou gesin, indien jy dit saam met mense kyk. Nou ek het op die WhatsApp foon van ons gemeente, is dit nou lekker, en dan kan ek op julle Facebook status, kan ek nou sien, Facebook nie, WhatsApp status, wat doen julle alles? En ek kan sien julle was hierdie laaste 2 weke verskriklik besig gewees, hekke geverf, huise gerestoreer, klomp projekte aangepak, tuin gemaak. Nou julle moet opskit, daar is nou nog net 1 week oor, ek weet daar's mense wat boeke in 'n garage moet regpak, ek weet van 1 jong man wat 'n boks boeke in sy woonstel het, wat hy moes uitgepak het, nog 'n boek, boks met goed wat hy getrek het, so hierdie week of hierdie 3 weke is 'n goeie geleentheid gewees, maar ek glo ook julle het ons gemeente se vraelys al begin ontvang om net 'n bietjie te hoor hoe dit met julle gaan en dat ons kan sien wat in ons huise aangaan, nie net projekgewys nie, maar ook geestelik en emosioneel. En nou ek wil graag net vir julle herinner dat ons vanaand die nagmaal gaan vier, soos jy dit nou weet. So as jy graag saam wil vier, wat lekker sou wees, skryf jy 'n glasie wyn of druiwesap reg en 'n stukkie broodjie wat ons later vanaand saam gaan gebruik. En dan wil ons julle herinner dat ons het 'n paaspakket op ons webwerf. Die paaspakket kan julle kry onder webwerf, onder die hoofie van media sal julle sien is daar opskrif wat sê net gesin. En daar doen die maatjie vir ons klompe aktiwiteite uitgewerk vir hierdie tyd wat ons saam met ons kinders kan doen. En dit is baie oulik. So kyk gerus daarna. En dan glo ek elkeen van julle het ook die eenies ontvang wat vir julle verduidelik hoe ons môreoggend gaan doen. Onthou môreoggend se Goeie Vrydag diens is 8:00. Dis vroeg. En dan wil ons julle uitdaag om dalk 'n donker objek in die middel van die tafel te sit of 'n kruis te maak wat julle voor by julle hekke kan hang. So as daar nou mense is wat rondryf, rondwel beweeg, dat hulle kan sien vandag is Goeie Vrydag. Ons vier die kruisiging van Jesus Christus. En dan Saterdag is stil Saterdag, wat jy stil kan word. Ons het daar vir jou 'n riglyn gegee wat jy kan stil word rondom Psalm 37 vers 1 tot 11. En kry 'n plekkie ergens in die huis, maak die deur toe, sonder jouself af en vir 'n oomblik beleef die stilte van die graf. En dan is Sondag, vier ons opstanding Sondag, ons saai die erediens uit 9:00 en Sondag kan jy weer 'n helder wit objek in die tafel sit of weer 'n kers aansteek. 'n Wit blomme of mekaar blomme mag jy en maak as jy sweets in jou tuin het, so iets wat by die huis rond lê. Dan vier ons die opstanding van Jesus Christus. Ons het die laaste tyd het ons gesels oor ons tydbaar en ons het Sondag begin met God se ons tydbare kyk in sy oë na jou en hierdie wêreld. En ons het Maandag het ons gesels oor sy onstuitbare genade wat soos 'n tsunami oor hierdie wêreld spoel. En dan het ons gesels Dinsdag oor sy onstuitbare liefde. En dan het ons gisteraand gesels oor sy liefde natuurlik wat gekoppel word aan lyding. Ja, liefde en lyding staan nie los van mekaar nie. En dan het ons gisteraand gepraat oor die onstuitbare oorvloed van God. Nou mag vanaand vir jou nog 'n dimensie van God se onstuitbare krag in jou situasie, daar in jou huis, ook vir jou ontsluit. Ek wil graag met 'n foto begin. 'n Deels Psalm 121 waar Psalm 121 sê in vandag se woorde en terme: ek kyk op na my plafon. Ek staar vas in 4 mure in my huis. Waar vandaan sal daar hulp vir my kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En daarom nooi die psalmskrywer ons Psalm 118 vers 25 en 26 uit. Hy sê: "Red tog, Here. Gee tog voorspoed, Here," is sy gebed. "Prys hom wat in die naam van die Here kom." En daarom ons seën julle vanuit die huis van die Here. Die Here is God. Hy skenk vir ons die lewe. Begin die fees, wyf die takke, gaan tot by die horings van die altaar.
Die psalmskrywer nooi jou uit om nabij te kom staan. Maar kom, ons word stil in gebed, ons word bewus van God wat nabij aan ons kom staan, in ons skoene kom staan. Kom, ons bid saam. Heere, ons wil vir jy dankie sê vir jy liefde. Dankie, Heere, dat ons vanavond as 'n geloofsfamilie, reg oor die wereld, maar ook in Lardespark, jy nagmaal kan vier. Heere, vanavond waar ons denk, waar jy gevangen geneem is en oorgelever is, morgenoggend wanneer ons opstaan, sien ons jy al reeds aan 'n kruis hang. Maar Heere, vanavond het jy vir ons iets aan tafel te sê. En daar waar ons as gesinne en families om tafel sit, mag ons jy teenwoordig beleef. Mag ons beleef hoe jy self vanavond met ons praat, dat jy ons omvou. In Jesus' naam bid ons het alleen. Amen. Gemeente, ek sal graag vir julle wil wys hoe die mense aan tafel sit. En seker net gaan gee vir julle opkry. Asai, hier het ons 'n paar foto's ontvang. Van ons gemeente wat dan 'n kruise gemaak het en wat hulle vanaand al voorberei het. Nou, ag, mense nou nie uitsonder nie. Daar kan julle sien hoe mense die buurt probeer hoop gee in hierdie moeilike situasie met die vorme van kruise wat hulle nou gemaak het en wat hulle môre gaan opsit vir ons. Daar kan julle sien is mense reg om nagmaal vanaand te vier. Daai tafel lyk nogal besonder. Ek wens ek het nou daar gesit vanaand. Daai broodjies lyk vars, myne is nou nie meer so vars nie. En daar kan julle sien die kreatiwiteit rondom die kruise. En mense het selfs hulle naaldwerkvaardighede ingelê. Kyk hierdie pragtige foto ook van die vashoukruisies. En hier sien julle as gemeente wat sê hulle is reg vir vanaand. Hulle stuur vir ons foto's in. En dis my kollega Christian, ek kon hom seker uitsonder. Christian, ek kon net nie sien as daai bottle gin is of rooi wyn nie, maar ek sien as jakkalsvlek, het 'n bietjie ingezoom. Het goeie smaak daar, maar ek glo jy en Sri sal ook 'n baie spesiale aand hê. Aan die smalle en daar sien julle vir maats julle ook die kinders wat saam na Asai, hy is terug. Nou vanavond gaan ons, laat ek eens om my die toe maak, seker maak daarin gaan nie inmeng nie. Nou vanavond, lyk vir my, gaan ons weer kyk na hamburger. Nou, Markus Evangelie, die evangelie wat ons nou hierdie jaar met Lijdenstijd lees, is nou vol van hierdie hamburger struktuur in. Nou, dit lyk vir my, Markus is amper soos een restaurant, soos Burger Bistro. Oeps, daar maak ek julle nou honger. Julle seker al lang al is om uit te eet. Maar byt vas, ons gaan vanavond later saam eet. Nou, julle sal nou onthou, soos Markus nou sy stories vertel en hoe een burger struktuur werk is, een hamburger struktuur is. Hy begin met die twee broekies in die buiten, aan die kante, in die begin en die einde. En in die middel is die belangrike deel, die patty. En dit gaan ons vanavond weer in die tekst sien. En ek wil graag hê dat jy bewus moet wees dat hierdie patty, hierdie vleisie, vir ons as Afrikaners baie belangrik is. En dat jy moet oplet wanneer ons veral by ook by hierdie stuk kom. Maar hierdie patty word definitief ondersteun deur die broodjies wat hom vashou. So, jy kan maar honger wees, want vanavond moet jy reg wees vir 'n baie, baie spesiale ete. Nou kom ons delg sommer in ons tekst in van vanavond. Ons kyk sommer hoe Markus hierdie hamburger vir ons vanavond verpak. En ons gaan vanavond, gaan ons Markus 14 vers 17 tot 31 lees. Ek lees om jy so dat ons kan sien wat gebeur in begin en die einde wat herhaal word soos broodjies. Nou kom ons kyk na hierdie tekst. Jy kan saam met my lees. Ek maak vir ons oop by Markus 14 vanaf vers 17. Een van Jesus' disciples gaan hom verraai, sê die tekst. Die aand kom Jesus toe met die 12 daaraan. Terwyl hy sit en eet, sê hy, dis nou by die paasmaaltyd wat hulle voorbereid, dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet. Hulle was onhuts, en een na die ander het hom gevra, dis toch nie ek nie? Hy sê toe vir hulle, dit is een van julle 12, die een wat saam met my
sy brood in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan inderdaad sterwe, soos daar oor hom geskrywe staan, maar weet die man deur wie die seun van die mens verraai word. Dit sou vir daardie man beter gewees het as hy nooit gebore was nie. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde: "Neem dit, dit is my liggaam." Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en hulle het almal daar uitgedrink. Hy sê vir hulle: "Dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie tot op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink." Ons lees tot sover. Ons sien dat vanaand se teks weer soos 'n hamburger verpak is. Ons sien daar's 'n broodjie in die begin en die einde. En die broodjie aan die begin gaan oor Judas se verraad. Judas wat Jesus gaan verraai. En ons sien dat die broodjie aan die einde gaan oor die disippels wat Jesus gaan verraai. Nou, sy disippels sweer hoog en laag dat hulle nooit in hulle lewe so iets sal doen nie. Hulle vra dieselfde vraag: "Is dit ek? Dit kan tog nie ek wees nie, want hulle is nie van plan om so iets te doen nie." Maar dan kom selfs Petrus na vore en hy gooi sy liewe vriende onder die bus. Hy sê hierdie woorde: "Al sal julle ook almal van u afvallig word, sal ek nie." Petrus se woorde resoneer met my. Jy sien, Petrus wat self afvallig word, besef ek eintlik maar ek self. Ek trek ook my brood saam met Jesus in die skottel soos Judas. En ek glo ook soos Petrus dat ek dit nie sal doen nie. Maar wanneer ek my weer uitvang, doen ek presies dit wat ek nie wou doen nie. Ek is seker jy het al sulke ervarings in jou lewe gehad waar jy vir jouself voorgeneem het en vir die Here gesê het: "Here, ek wil hierdie ding nooit weer doen nie." En dan as jy weer vang, doen jy dit net weer. Dit lyk vir my ons is maar feilbaar. Ons val, my val is onstuitbaar. As ek dit huis toe kan vat met 'n storie wat baie persoonlik is vir my en dit daarmee kan illustreer is: ek en my vriendekring is nogal baie loyaal in Suid-Afrika en ons sê vir mekaar, ons sal nie hierdie plek vir ons sommer verlaat nie, glad nie. En so gebeur dit want ons glo dat God juis lig wil bring en lig wil aansteek wanneer dit donker is. En so gebeur dit dat een van my vriende of ons vriende na die aand by ons kuier en hulle vertel toe van vriende van hulle wat weer vir hulle vertel, maar hulle vriende beleef dat God vir hulle gesê het dat hulle na 'n ander land, 'n eerste wêreld land toe moet trek. En hulle wil hoor, hoe dink ek nou oor die stem van God? Was eintlik na die vraag gewees die aand. Ek sê toe vir hulle, ek is nogal skepties oor God se stem wat so klink. Om verskeie redes. Want ek sê vir hulle, ek is bang om vir God te vra waartoe moet ek gaan. Want ek is oortuig in my geloof dat as God my ergens nou moet stuur, sal hy my stuur na Ghana toe of Nigerië toe. Daar waar dit moeilik en donker is, daar waar ek 'n lig moet wees. Daar waar ek mense moet help en gaan dien. Dit kan seker enige plek in die wêreld ook maar gebeur. Miskien ook veral in San Marino, as ons kyk na koronavirus se gevalle daar by hulle nou. Maar maak nie saak nie. Die bewus is ek daarvan dat vir die eerste 400 jaar nadat Jesus aan die kruis gesterf het, was die simbool van die vroeë kerk 'n skuit gewees in rowwe see, moeilike tye. Daarna word die Christelike simbool niks anders nie as die kruis. Die kruis wat lyding voorstel, nie voorspoed in 'n eerste wêreld land noodwendig nie. Maar nou ja, dis my hoe ek persoonlik nou daar dink. Maar kom ek bely iets. Toe Moody's Vrydag week terug ons afgegradeer het na gemors status toe, het my hart begin saamtrek. Ek het vir die eerste keer in lang tyd in my lewe gespanne geraak en gewonder, maar
is ek en my vrou en my kinders op die regte plek. Ons gaan finansieel ook in 'n krisis beland. Ons gaan in die afwaartse spiraal beland in Suid-Afrika en ek het gewonder, moes ons dalk iemand eerder na 'n ander plek toe getrek het nie. Gelukkig het ek nie geld om te trek nie, anders het ek dalk my geloofsoortuigings verraai. Maar ek kom toe agter in daai oomblik, in daai gedagtes, dat ek ook my geloof verraai het, dat ek ook gevoel het, ek sal eerder graag sekuriteit op 'n ander plek wil gaan soek. Nou, die mense wat gaan, sê ek nou nie, jy het jou geloof verraai nie. Ek sê nie, dis wat ek geglo het en wat ek en my vriende glo en bely, en dat ek dit wat ek geglo het en vir ander gewaarborg het, net soos Petrus en net soos Judas, amper ook laat gaan het. My eie val is onstuitbaar. Ons is maar gebroke mense en ons val baie, baie maklik. Geen wonder dat die tweede skepingsverhaal ons as stofwesens uitbeeld nie, dat ons gemaak word uit die stof van die aarde nie, want ons val en breek eintlik maar maklik soos klei. En daarom is ons eie val maar eintlik onstuitbaar. En dit is soos die broodjies aan die buitekant. Die val is onstuitbaar. Maar nou kom ons in die middel, in die binnenkant, by die nagmaal. En ek wil graag hê dat jy diep daarvan bewus moet wees, dat Jesus die paasfees gevier het, soos die Jode nog altyd paasfees gevier het. Doodnormaal. Nie net met 'n stukkie brood en wyn nie. En ek sal graag vanaand jou daarvan bewus wil maak. Hier sal het ek vir ons 'n sedermaal uitgepak, wat jy kan sien hoe hierdie tekens nou lyk. En ek gaan oor elke van hierdie tekens gesels, want elke van hierdie tekens sê iets van 'n simboliek, iets van 'n betekenis vir hulle. Nou, ek wil sommer graag begin by die bekende, die broodjie gedeelte. By die broodjie gedeelte, wat hulle die matson noem, het hulle herinner aan die vinnige uittog wat hulle uit Egipte moes neem. Die aand toe hulle uit Egipte moes trek, was daar nie tyd gewees volgens die storie om suurdeeg in te werk en brood om te rys nie. En daarom so 'n plat broodjie. En hulle het hierdie broodjie so gedeel die aand, dat in 2/3, so 1/3 het hulle afgebreek, en die derde het hulle gebere, en in die 2/3 gedeelte het hulle gebruik die aand, as 'n simbool van laastigheid, toe God tot hulle redding verskyn. En dan het hulle die aand ook op die tafel, sien jy, by my bitterkruie gehad. En hierdie kruie het hulle aan tafel gebruik en geëet saam met die broodjie, om hulle te onthou aan hierdie bitterheid en hierdie moeilike tyd waarin hulle self bevind het in Egipte. En dis waarvan hulle verlos moes word ook. En saam met die bitterkruie het hulle pietersilie aan tafel gehad wat in soutwater gedoop is. En hierdie pietersilie wat in soutwater gedoop is, herinner hulle aan hulle slawerny. En ook aan tafel het hulle 'n mengsel gehad van appels en neute en kaneel wat fyn gekap is en gemeng is. Julle gaan later vanaand sien wat hulle ook hiermee gemaak het. Maar dit herinner hulle aan die klei waarmee hulle die stene moes bou, moes maak daar in Egipte as slawe. En dan natuurlik het hulle ook 'n lamsbout gehad, of die arme gesinne het 'n been gehad van 'n lamsbout. En ons in Suid-Afrika het 'n lamschoppie op die tafel. En dis al wat my gesin vanaand oorgelos het. En hierdie lam herinner ons en vir hulle wat die paasfees vier, of die paasmaaltyd vier, aan die lam wat geslag moes word en wie se bloed in die deurkosyne gesmeer moes word, sodat die doodsengel met die 10de plaag ook hulle huis sal verbygaan en hulle gered word dan ook van die dood. En dan party gesinne het dan ook 'n hardgebakte eier op die tafel by hulle. En met hierdie hardgebakte eier herinner dit vir hulle ook aan die nuwe lewe. Dis seker amper ietsie waar ons paaseiers dalk vandag sal vandaan kom, sonder die paashaas natuurlik. Nou hierdie sien ons alles op hierdie tafel wat Jesus gewoonlik sou vier. En dan begin die aand, so 'n paasmaaltyd, met die jongste persoon in die huis, gewoonlik een van die kinders, wat dan sou vra, wat maak vanaand dan nou anderste as ander aande? En ek wil so vra dat daar in die huis, die jongste, wie ook al die jongste is, dis in die man of vrou of daar kinders by is, vra hy die vraag, wat maak vanaand anders as ander aande? Vra dit, ek gee julle goue kans. En dan wanneer hierdie vraag gevra word, of gevra is, dan het die pa of ma aan die tafel
begin om die story van hulle bevryding uit Egypte te vertel. Nou dit laat my wonder ook, wat se story gaan jy jou kinders of die geslag hierna vertel uit oor jou bevryding of julle bevryding uit COVID-19? Julle moet ook hierdie ervaringe dokumenteer. En dan in hierdie teks gebeur iets baie spesiaal. Julle sal onthou dat hulle het die broekie daar is gedeel met 1/3 wat hulle gebare het. En dis hierdie derde wat 'n anderste baie spesiale simboliek het. Hierdie derde noem hulle die Afikoman. En hierdie Afikoman is eintlik soos die nagereg broodjie. Hierdie broodjie het 'n baie spesiale simboliek, soos al die ander tekens op die tafel. Hierdie broodjie vier hulle met die hoop op die koms van die Messias. Hierdie broodjie is die simboliek van die Messias. En omdat dit 'n soete herinnering is, het hulle dit gewoonlik saam met hierdie fyn gekapte appels en neute en kaneel geëet, want dan is dit regtig soos pudding. En in vanaand se teks sien ons hoe Jesus hierdie Afikoman, hierdie simboliek van die koms van die Messias, die hoop op die kom van die Messias, op homself van toepassing maak wanneer hy sê, en hy breek juist hierdie deel op daardie stadium van die paasmaaltyd af, en hy sê, dit is my liggaam, neem dit. Sien, wanneer Jesus dit doen, dan sê Jesus, hy vervang die funksie van die Messias. Hy is die Messias. Hy is die gestuurde van God. En die Messias wat beloof is dat hy herstel gaan bring, dit is wat Jesus doen. Jesus bring herstel met sy liggaam. En daarna het Jesus die wyn geneem. En daarna met die wyn sê hy, hy sê, dit is my bloed. Hy sê, die bloed waardeur die verbond beseel is en tot baie vergiet word vir hulle ook vir baie mense vergiet word, ekskuus. Hierdie sê Jesus dat in herinner ons soos ons by die Paasfees as sien hierdie bloed wat teen die deurkosyne gesmeer is dat die dood hulle oorsien, die doodsengel, of die bloed wat gewoonlik besprinkel word by die altaar, dat Jesus sê ek is die lam en as gevolg van my bloed word jy vrygemaak. En daarom is daar versoening vir jou. Jesus sê eintlik, ek is die nuwe tempel. Soos ons gisteraand gesê het, daai tempel gaan in rommel lê. Ek is die nuwe tempel wat na 3 dae uit die doodheid gaan opstaan, opgebou gaan wees. So dit bring ons weer by die broodjies. Ons het nou gepraat weer oor die middelste gedeelte, nou bring ons dit uit by die broodjies. En by die broodjies sien ons dat ons gaan val. Ons val is onstuitbaar. Niemand gaan het vryspring, al dink ons so. Maar die pat in die middel, die vleisgedeelte, sê vir ons, mag ons val. En wanneer ons val, val ons in die genade van Jesus Christus, die God wie mens geword het, en homself vir ons gegee het. Dis nou liefde. En daarom gaan ons vanaand saam die nagmaal vier. En ek wil graag kans gee dat julle as 'n gesin die tekens by mekaar kry as julle nog nie reeds het nie. En kom ons luister na die lied terwyl ons beleef ons uitgenooi word.
Weer dat julle elkeen genooi is na die tafel van die Here. Kom ons bid so. Here, ons wil vir u dankie sê. Ons wil vir u dankie sê dat u by ons kom sit aan tafel. Dat u die tafel gedek het. Dat u die tafel nie gedek het met goed wat u by Pick n Pay gekoop het nie, maar Here, dat u die tafel dek met u self. Die eie liggaam en die eie bloed. Here, dat u die tafel dek as 'n liefdesmaal, 'n teken van hoe u jouself gee vir ons onstuitbaar. En Here, dankie dat ons vanaand saam so kan nagmaal vier en dat ons oor die internet heen aan mekaar verbind kan word en versterk kan word, dat daar 'n klomp gelowiges is wat deur u saamgebind word, u liggaam. In Jesus se naam bid ons dit alleen. Amen. Ek wil graag vanaand hê dat ons die woorde gebruik. Ons gaan vanaand dit so hanteer. Ek weet nie hoe groot die gesinne is wat saam is vanaand nie. Ek weet nie hoe julle logistiek lyk vanaand nie. So daarom gaan ek die tekens vir ons instel en vir julle vra om sekere woorde te gebruik en dan bedien julle mekaar by die huis. Mekaar met hierdie woorde, wanneer hierdie tekens vir mekaar uitdeel. So ek wil graag hê, wanneer julle die brood breek, moet jy onthou dat Jesus die antwoord hy oorgelewer is, om gekruisig te word, die brood gebreek het, en gesê het, neem dit, dit is my liggaam, dit is vir jou. En daarom wil ek graag hê, sien hierdie woorde hieronder, neem dit, dit is my liggaam. Deel die brood as teken so in mekaar uit. En dan, wanneer jy die brood klaar uitgedeel het, wil ek graag vir julle vra dat julle die glas wyn neem daarna, of die druiwesap, dat jy dan sê, dit is my bloed, dit is vir jou. Jesus, die aand voordat hy oorgelewer is, het hy een van die vier glase wyn gevat, wat hulle die loof van so 'n paasmaaltyd sou drink, en hy het gesê, dit is my bloed, die bloed wat deur die nuwe verbond beseël word, en tot baie vergiet word. Deel die tekens in mekaar uit, terwyl julle die lied hoor in die agtergrond, eet die brood, drink die wyn, en geniet die nagmaal saam, as 'n familie, of by jouself. Kom ons bid so. Here, dankie dat u nie vir die lyding weggeduins het nie. Dankie dat u lyding met al twee arms omvou het, wyd uitgestrek aan 'n kruis,
Dankie dat U vir ons hoop bring, dat U die Messias is wat gestuur was, en dat U die Messias is wat vandag vir elkeen van ons gestuur word, en ons vier het elke keer wanneer ons die brood breek en die wijn drink. En Here, waar ons elkeen in ons situasie en moeilike omstandighede is, dalk, is ons gebed, Here, mag ons bewus wees, dat U bewus is wat by ons aangaan en in ons aangaan. Here, ek kry die laaste tyd mooi WhatsApps en communicatie van ons gemeente, van mense wat so dankbaar is, hoe U hulle seën, hoe hulle gesond het en hoe dinge verander het van een jaar terug, en dat U so goed is vir ons. Here, ek sien stories waar mense, ander mense in hulle huis ingeneem het, om vir hulle te help om nie in 'n klein woonstelletjie te bly nie. Here, ek sien stories waar mense mildelik gegee het om ander mense te help in hierdie tyd. En Here, ek weet, ons weet, dis omdat U Uself gegee het in liefde, dat ons vanaand saam die liefdesmaal kan vier, en dat ons in staat is om hierdie goed te kan doen. Dankie Here. Dankie vir die nagmaal, dankie vir die brood en die wijn, dankie vir U wat teenwoordig is. In Jesus se naam bid ons dit alleen. Amen. Vanaand is my op 'n ander manier ook baie spesiaal. Die beker wat ek hier vashou is my oorlede oupa se, en hy was ook 'n dominee gewees. Hy het by Misgind gemeente gekry, omdat hy al van 1950 tot 1975 diens gedoen het. Maar wanneer ek hierdie beker vashou, dink ek aan Jesus se laaste woorde daar in ons teks vanaand. Jesus weet dat die koninkryk naby is, naby gekom het, met die oog op sy kruisiging eintlik. Want hy sê daar, ek sal nie weer wyn drink tot op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink nie. Mag jy in jou eie gebrokenheid, mag jy in jou eie feilbaarheid besef dat dit onstuitbaar is, dat ek en jy gaan val, maar mag jy vanaand die bewus wees dat ek en jy gaan val in die genade van God. Sy genade is so groot dat hy vir jou en ons allemaal vang. Hy kan niemand misvang neem. Mag jy in hierdie naweek, hierdie paasnaweek, wanneer baie van julle sien tot rus kom, mag jy besef dat God se koninkryk alreeds aangebreek het. Mag dit in jou lewe ook aangebreek het. Ek gaan vir jou wegstuur met 'n seën. En dankie dat ons vanaand nagmaal op so 'n wyse kon vier. En dankie dat ons mekaar op so 'n manier kon vashou. En ek sien uit om die naweke verder saam met julle te kuier en te preek en die oproepe en die kommunikasie. As 'n geloofsgemeenskap hou ons mekaar wanneer ons by mekaar is fisies vas, maar in hierdie tyd hou ons mekaar in gebede vas. En daarom stuur ek jou weg met 'n seën van Numeri 6 vers 24 tot 26. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en as koning van hierdie koninkryk aan jou vrede gee. Amen. 'n Mooi en geseënde aand vir julle.